Hallo almal, welkom terug by die week se episode. Vandag wil ek vir julle wys hoe maklik dit is om jou hare te krul by die huis. Maar kom ons begin by die begin. Meeste mense dink jou hare moet vuil wees sodat jou krulle langer kan hou. Maar dit is eintlik beter as jou hare skoon is en dat jy produkte kan gebruik om seker te maak jou krulle lyk perfek vir 'n paar dae. 'n Goeie vriend van my wat 'n bekende haarstylis is, gee altyd hierdie wenk dat as jy hare was, dat jy 2 wasse moet gee en net jou opknapper op die punte sit. Vandag gaan ek die krultang gebruik want ek voel dit is die maklikste om mense te leer. Die krultang kom met 2 verskillende groottes, sodat jy kan besluit op 'n stywe krul of 'n losser krul. Kom ons kyk gou na die temperatuur. Indien jy fyn, skadige en gekleurde hare het, kan jy die krultang op 120 tot 150 grade sit. Normale hare en medium lengte hare op 150 tot 190 grade sit. En as jy dik, grove en moeilik om te krul hare het, is 190 tot 230 grade die beste. Ek gaan dit op 190 grade hou vir my hare. Eerstens gaan ek my hare deurkam om seker te maak daar is niks koeke nie. Ek het solank die eerste helfte gedoen en gaan begin om vir julle te wys hoe ek my hare deel in seksies. Ek gaan 'n ligte haarsproei aanspuit sodat dit my hare kan voorberei vir die krultang. Die haarsproei het ook 'n hittebeskerming in, so jy hoef nie 'n ekstra produk te gebruik nie. En nou kan ons dit net deurkam. Die belangrikste reël wat jy moet weet, is dat die hare om jou haarlyn moet jy altyd wegkrul van jou gesig af. Ek gaan met my regterhand die krultang vashou en met my linkerhand die hare draai om die krultang. Dan gaan ek dit daar hou vir 8 sekondes en net die hare laat gaan. Kyk hoe maklik en vinnig was dit. As jy dit gemis het, kom ons doen die volgende seksie weer. Ek gaan met my regterhand die krultang vashou en met my linkerhand die hare draai om die krultang. Dan gaan ek dit daar hou vir 8 sekondes en net die hare laat gaan. As jy bang is jou hare hou nie die krul nie, kan jy gou vinnig na elke seksie weer haarsproei spuit. Kom ek wys vir julle hoe ek die ander kant krul. Met die volgende seksie gereed, gaan ek met my linkerhand die krultang vashou en met my regterhand gaan ek die hare draai om die krultang. Hou dit vir 8 sekondes en dan laat gaan jy die hare. Kom ek wys dit net gou vinnig weer. Met my linkerhand gaan ek die krultang vashou en met my regterhand gaan ek die hare draai om die krultang. Ek hou vir 8 sekondes en laat gaan die hare. Ek dra maar altyd hierdie handskoen want dit maak nie saak hoe baie ek al my hare gekrul het nie, daar sal altyd 'n oomblik wees wat ek nie konsentreer nie en dan brand ek myself. Dit is so lekker om 'n vrou te wees. Ons kan elke dag met ons haarstyl eksperimenteer, met grimering speel, mooi aantrek en onsself op soveel verskillende maniere uitdruk. Onthou ook om jou handskoen te ruil wanneer jy besig is met die ander kant. Sodra ek klaar is, vat ek 'n breë tandkam en kam my hare deur wat die krul gaan net mooier lyk. Om seker te maak die krul bly, gaan ek nog 'n klein bietjie haarsproei aanspuit. Ek hoop julle het hierdie episode geniet saam met my en as jy enige raad het hoe om jou krulle langer te laat hou, deel gerus met ons almal hieronder in die kommentaarafdeling. Gelukkige Vrouedag. Tot volgende week. Totsiens.